Goeiemôre vriende, dit is vandaag donderdag die 25ste Januari 2024. Mag het vir julle een wonderlijke dag wees, nie so warm soos die paar dae wat ons al gehad het. Here, dankie dat ons een alomteenwoordige en een almachtige God aanbid. En dankie dat u vir ons lief is. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ons is by ons tweede dagstukkie, of eigenlijk tweede meditatieve stukkie wat ek vir julle gee vandag. Ek het vir julle gesê, so tussen die boeken wat ons doen, ek so 4 of 5 net meditaties, amper net een bykie om julle weer in een ander gemoed te bring, en dan slaan ons oor weer na die boeken van die Bybel toe. Ons begin, as ons hier so klaar is, weer by nummer 1. Ek wil vandag Psalm 50 as een meditatie gebruik in een paar verse, wil ek daaruit neem, en dit gaan daar oor dat die Here sê, man, moet nie vir my bulle bring en diere bring, alles behoort in ieder geval aan my, ek wil nie dit heen nie, sê die Here hier so, sê die psalmdigter hier so vir ons in hierdie gedeelte, nee. En dan sê dat, dan staat dit die volgende, lof is die offer wat jy aan God moet bring, lof is die offer wat jy aan God moet bring, vriende, dis iets wat ek en jy inderdaad, betek hier nie goed mee is nie, ek dink ons charismatiese vriende help ons baie daarmee, wat een werkelijk lof aan God bring, ons wil toch nou net nie te veel sing nie, nee. En ek dink, dit is iets wat ons weer sal her moet besoek, dit is die een plek waar jy jou volledig geef vir God, wanneer ek en jy sing, wanneer ons lof vir God bring, nee, dan kan ek hier nie iets anders dink, ons kan hier nie iets anders dink, en net focus op dit wat ons doen, en ek dink is miskien met ons meer lof aan God gee, lof is die offer wat jy aan God moet bring, raak so klein rikkie stil en dan dink jy aan die lof wat jy aan God moet bring, wat is dit by jou huis, hoe jy jou lof kan bring, miskien sit jy van Bethel op, een stukkie muziek of wat ook al, en bring jy lof aan die Here sommer by die huis, maar lof is die offer wat jy aan God moet bring, wat is die lof offer wat jy aan God bring by jou huis en ook in die kerkgebouw as die kerk van God, die lichaam van God. Soos ek vir julle gesê het, julle kan die stilte korter of langer doen, nee. Betaal jou gelofte aan die Allerhoogste. Dit is net na hierdie lof is die offer wat jy aan God moet bring, betaal jou gelofte aan die Allerhoogste. Wat is gelofte en jou belofte jy aan God gemaakt? Miskien tydens COVID, miskien toe jy baie siek was, het jy daar die gelofte, daai belofte wat jy gemaakt het, het jy dit nagekom? Denk so bykie daar oor. Wat is die belofte of die gelofte wat jy aan God gedoen het? En het jy dit nagekom. Roep my aan in die dag van benauwdheid. Ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Roep my aan in die dag van benauwdheid. Ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Dan die laaste versie, vriende, van Psalm 50. Die mens wat my eer, hy is die een wat lof as een offer bring. Die mens wat my eer, is die een wat lof as een offer bring. Lof as een offer bring. Kom ons sing meer, vriende. Kom ons sing meer. Die mens wat my eer, is die een wat lof as 'n offer bring.
sluit Psalm 50 af, hierdie meditatie af met die laaste versie. Hy wat reg lewe, vir hom sal ek red. Hy wat reg lewe, vir hom sal ek red. Vriende, hoe lewe ek en jy op hierdie stadium voor God? Hoe, wat dit wat jy doen, doen jy dit tot eer van die Here? Dit wat jy sê, doen jy dit tot eer van die Here? Hy wat reg lewe, vir hom of vir haar, sal ek red. Vriende, mag julle Godse liefde ervaar, Jesus' genade ervaar en die Heilige Gees sy teenwoordigheid ervaar. Amen.